Yeah, like igame namhlanje I mean ibe right yona ngoba sisebenzile man for like amalanga ayi-2 so like amajita ami nje like abhethe grand for the last 2 days I mean ukuthi amajita like ascore 400 so like iba tough nyana manje ngoba like i-wicked inobuflat nyana so like hopefully asingafiki ekuseni isizame nje lazo you know ukubaphusha sithole nje i-wicket e-1 then hopefully like izasivulela indlela yokuthi sizame like ukuya phambili so izoba mnandi game yona you know i-result like izoba khona nayo so like hopefully you know ize ngakithi i-result yakhona. Ek dink ons het 'n paar vinnige paltjies verloor daarvoor, maar die vennootskap nou tussen Justin Ontong en Dame Villas is baie goed. So dis hoe ons moet golf en die tempo van die game net aanbring en nou 'n vennootskap wat ons nou saam het. Dit is belangrik dat ons agter kyk nou môreoggend. En dan daarop bou want ons is nog oor 200 lopies agter nog.